Okay, so ons het gestop. Hier is ons nou. Daar's myne en is Regartsin. En hierdie is ons is so wat 30 40 minute buite Bairnsdale in Gippsland, Victoria. So ek het gedink ek wys julle gou iets wat baie interessant is. So hierdie boom hier is een van die bome wat gebrand het in 2019. So I don't know how many of you actually remember the fires of 2019. I think after COVID hit, that sort of overshadowed everything that happened before 2020. Maar ja, so hierdie woud het alles gebrand, alles. So as far as the eye can see. Maar kyk nou hoe mooi het dit nou weer begin terugkom. Jy kan sien hy's pikswart nog van die brand, maar kyk hoe groen is hy al klaar weer. En oor 'n nog so 2 of 3 jaar, dan sê jy amper nie eens kan sê nie. Maar as jy so 'n bietjie agteruit kyk, jy sien daar's baie bome. Daai ene lyk my gaan nie terugkom nie. Hy is totally verbrand. Maar dit wys jy net hoe mooi kan die natuur herstel.